Ek kyk gou so vinnig net oor my na half die ouderdom van mense hier. Ek neem aan dat baie van julle onthou die rolprent The Sixth Sense. Okay? Onthou julle dit? Ek weet nie, party van julle einde 1999, dit was 'n baie bekende, suksesvolle rolprent. Ek dink dit het so 6 Academy Awards nominasies gekry einde 1999. En die groot rede daarvoor, hoekom dit so bekend was vir die einde van die storie, die twist op die einde van die rolprent. Hier kom spoiler alert. Ek gaan vir jou vertel wat op die einde was. As jy nie die fliek na 25 jaar gesien het, is dit jou probleem. Okay, dan kry jy dit nou by my. Kry jy nou die einde van die storie. Maar dit is belangrik vir wat ons oor vanoggend gesels. En so die storie handel, The Sixth Sense handel oor hierdie kindersielkundige, sy naam is Malcolm, gespeel deur Bruce Willis. En hy stap hierdie pad met hierdie jong seentjie, sy naam is Cole Sear. En hierdie seentjie, sy ouers stuur hom na die kindersielkundige toe, want hierdie seentjie is net anderste as enigiemand anders. Hy staan soos 'n seervinger uit en hy word geboelie by die skool. Dit lyk selfs of hy gemishandel word. Cole dan kom na Malcolm, die kindersielkundige toe, en hy sê vir hom, hoor hierso, daar's iets wat ek met jou moet deel, is ek het die vermoë om dooie mense te sien. Onthou jy daai woorde? I can see dead people, sê hy in die fliek. En in die begin kom die kindersielkundige en hy vat nie die kind ernstig op dit nie, maar soos wat die storie aanspeel, raak hy toenemend oortuig, maar hierdie laaitie kan actually die geesteswêreld sien. En dan die klimaks, hier spoil ek dit nou vir jou, die einde van die rolprent, is waar beide Malcolm, as ook ons as die kykers van die hele storie wat afspeel, tot die bewuswording kom dat Malcolm, die kindersielkundige self, is een van die dooie mense. Hy weet dit nie, maar hy is eintlik een van daardie dooie mense met wie die laaitie interaksie kan hê. En vriende, daai inligting, daardie openbaring verander alles. As jy dan teruggaan, ek onthou, ek het dit gedoen, as jy teruggaan na die storie en jy kyk dit sommer dadelik weer oor, direk daarna, maar nou met hierdie nuwe openbaring wat aan jou gebring is, dan is dit presies dieselfde storielyn. Die storielyn het nie verander nie, maar jou en my perspektief is totaal en al anders. Dieselfde gebeure speel af, maar nou interpreteer ek en jy in dit in die lig van hierdie nuwe inligting. En alles, maar alles in dit verander. Die storie het nuwe betekenis. En ek verwys hierna, vriende, ek begin nie mee, want dit is hierdie einste dinamika wat ek en jy vind, soos wat ons kom na die boek van Openbaring toe, en baie spesifiek in vandag se gedeelte, hier in die tweede helfte van Openbaring hoofstuk 1. In Openbaring 1 vers 9 tot 20 vandag, vriende, gaan ons sien hoe Johannes hierdie openbaring gegee is. Dit is van waar af die boek se naam kom, eintlik van hierdie openbaring. Hierdie is die visioen van al die visioene in die boek van Openbaring. En wat ons gaan sien is dat dit wat Johannes hierso sien, hierdie nuwe inligting wat hy bekom en wat ek en jy hier gegee word, vriende, verander nie die storielyn van jou en my lewe in die hier en nou noodwendig nie. Maar wat dit wel doen is dit gee vir jou en vir my nuwe perspektief. Dit beteken dat die omstandighede in ons lewens en spesifiek die uitdagende omstandighede omdat ons disippels van Jesus is, dit gee vir ons nuwe betekenis soos wat ons deur dit gaan, as ons maar net hierdie visioen van Jesus voor oë kan hou. En dit is wat ons nou gaan kyk. Laas week het ons begin met ons reeks wat ons getitel het Die Openbaring van Jesus. En soos ons laas week gesê het, is dit ons titel vir hierdie reeks, want dit is letterlik die eerste 5 woorde in die boek. Die boek begin, Johannes sê vir ons, hierdie boek wat ons nou lees en wat ons deurwerk, is die openbaring van Jesus en spesifiek hom as die Christus, hom as die koning van alle konings. Dit is waaroor die boek handel. Laas week in hoofstuk 1 vers 5 tot 7 sal julle onthou, was ons hierdie pragtige verduideliking van die Christen evangelie oor Jesus as die koning gegee. Kan julle dit onthou? Hoofstuk 1 vers 5, Jesus is die koning wat in sy eerste koms in die verlede het hy deur spesifiek sy dood, spesifiek deur sy opstanding het hy reeds die oorwinning behaal. Maar Jesus is ook die koning wat nou in die Here
op sy troon sit. Hy regeer nou, hy is nou besig om nou oorwinning te behaal. En vers 7 van laasweek se gedeelte, Jesus is die koning wat eendag vir 'n tweede keer, 'n laaste keer gaan terugkom. Dan gaan hy as koning sy vyande finaal verslaan, hy gaan sy mense verlos en dan sal hy ten volle oorwinning behaal. En dit is die groot evangelie wat vir ons gekommunikeer was laasweek, maar hier's die gevaar daarmee. Die gevaar, vriende, met daai evangelie vir jou en vir my is dat dit klink baie mooi teoreties. Dit klink vir ons baie teoreties, want jy sien, Jesus in sy eerste koms, wat reeds oorwinning behaal het so lank terug gebeur, is baie ver van jou en my wêreld af. Jesus wat nou regeer op die troon is nie hier by ons nie, hy's wie weet waar ergens op sy troon in die hemele. En die Jesus wat eendag terugkom as die koning, dit is ook nog, ons weet nie wanneer nie, ver weg, en so dit voel vir ons baie teoreties. En wat hierdie gedeelte nou doen, wat die boek van Openbaring doen, maar spesifiek ons gedeelte vandag, dit is wil daardie evangelie waarhede van Jesus as koning vat en dit wil dit grond toe bring. Dit wil dit intrek in jou en in my alledaagse bestaan in die hier en nou. Dit wil dit minder teoreties maak en dit meer lewende lywe gee in die wêreld waar ek en jy as disippels van Jesus lewe en baie kere worstel en ons probeer sin maak, maar wat en waar is koning Jesus? En dit is wat ons in vandag se gedeelte gaan sien. Vandag se gedeelte, asseblief hou jou teksgedeelte byderhand, hou daai blaadjie by jou of jou Bybel oop, want ek wil hê ons moet sien dit wat daar so staan in die gedeelte. Maar hier's 3 waarhede, vriende, in hierdie verse, hoofstuk 1 vers 9 tot 20. 3 waarhede wat ek glo jou en my ontsaglik vandag kan bemoedig en wat daar is om ons aan te moedig. En ek wil hê ons moet dit sien. Hier's die eerste ene en die punte sal ook op die skerm wees hier agter my. Die eerste waarheid wat ek wil hê ons moet sien is, sien raak saam met my in vers 9 tot 11 van ons gedeelte, die kerk se omstandighede. Die kerk se omstandighede in vers 9 tot 11 is sien ons dat hierdie boek wat Johannes gepen het, was nie in die eerste plek, dit was nie oorspronklik vir jou en vir my geskryf nie, maar dit was vir 'n ander mense, 'n spesifieke mense op 'n spesifieke tyd en 'n spesifieke plek geskryf, 'n mense met baie spesifieke omstandighede. Ons gaan van hulle lees vanaf volgende week af. Volgende week hoofstuk 2 en hoofstuk 3 gaan ons hoor van hulle. In vers 11 van ons gedeelte maak dit duidelik dat hulle is die 7 kerke in Klein-Asië, of hulle is 7 van die kerke wat daar was in Klein-Asië. Klein-Asië is in hedendaagse tyd Turkye. En daar's hierdie kerkies wat ons hulle name gegee word, aan vers 11, aan wie hierdie brief oorspronklik gepen was. En ons gaan sien in hoofstuk 2 en hoofstuk 3, in die 7 briewe aan daardie 7 kerke, dat elkeen van daai kerke is in 'n groot mate verskillend. Hulle elkeen het hulle eie storie, hulle eie spesifieke uitdagings, hulle eie dinge wat in hulle lewens aangaan. So op baie maniere is elke kerkie uniek, maar daar's een ding wat al 7 kerke in gemeen het. Die een ding wat al 7 kerke in gemeen het, is die volgende, en dit is verdrukking. Al 7 kerke ervaar verdrukking. Kyk hoe maak Johannes hierdie punt in 1 vers 9. Sien raak saam met my vers 9, ek lees weer vir ons dit daar uit die Afrikaans uit. Johannes sê, ek Johannes, julle broeder en julle deelgenoot in die verdrukking en in die koninkryk en in die lydsaamheid van Jesus Christus, was op die eiland wat Patmos genoem word, ter wille van die woord van God en as gevolg van die getuienis van Jesus Christus. En so Johannes maak duidelik wat sy verdrukking is. Hy sit op hierdie eiland Patmos, dis 'n Griekse eiland, maar dis so in die Weskus van Turkye, is hy daar in 'n tronk en hy's in Patmos. Die rede hoekom hy daar is, sê hy ter wille van, is as gevolg van die getuienis van Jesus, die woord van God. So hy's iemand wat die evangelie glo, hy verkondig die goeie nuus dat Jesus koning is, hy rig sy lewe in asof Jesus koning is, en dit beteken hy sit in 'n tronk op Patmos, op hierdie eiland. Maar sien raak daar, so hy sê, dit wat sy realiteit is as verdrukking, is die 7 kerke se realiteit. Hulle is deelgenote. Hulle share in die einste verdrukking wat hy ervaar.
Nou daai woordjie verdrukking is verskriklik belangrik. Ons het nodig om daarso te stop vir 'n oomblik. Die Engels het die woord tribulation, wat nogal 'n redelike openbaringstipe van woord vir ons baie keer is. En presies vir daardie rede, ek dink, omdat so baie van ons op 'n populêre vlak al baie goeters oor die boek van Openbaring gehoor het, as ons die woord tribulation hoor, dan dink ek hoor ons iets anderste as wat hier bedoel word. As ek ten minste die woord tribulation hoor, dan sien ek 'n zombie movie wat afspeel, né? Nee? Dit is wat ek al sien as ek tribulation hoor. Maar vriende, daai woord wat Johannes hier gebruik, is eintlik 'n baie algemene woord in die Bybel, Ou Testament, Nuwe Testament, 45 keer in die Nuwe Testament. Die woordjie tribulation beteken letterlik, al wat dit beteken is dat daar is eksterne magte en kragte wat inwerk op 'n realiteit. Dis wat die woordjie letterlik beteken. Die Afrikaans is hier spot on. Verdrukking. Dis verdrukking wat plaasvind. Die manier wat daai woordjie baie kere in beeldspraak in die Bybel gebruik word, Ou en Nuwe Testament, is die idee van 'n parskyp, van drywe wat van 'n dryf wat in 'n hand is. Daar's hierdie eksterne krag, of dalk is dit 'n voet wat druk op die dryf, en die dryf in en van itself is broos, en daar's hierdie eksterne krag wat inwerk op daardie dryf. Wel, daai woordjie is die woordjie verdrukking, tribulation. En hoekom dit belangrik is, vriende, as ek en jy dit voor oë hou, dan ewe skielik raak tribulation, verdrukking, iets wat elke liewe gelowige ken. Dit is iets wat almal van ons mee kan vereenselwig. Ja, en so klein bietjie van net 'n voorsmaakie vir wat ons gaan sien in die 7 briewe vir die 7 kerke. Ja, die bekendste vorm van verdrukking in die Bybel is vervolging, maar nie alle verdrukking is vervolging nie. So die bekendste vorm van verdrukking is vervolging, en ons gaan dit sien by die kerk in Pergamum, en ons gaan daar hoor van 'n ou met die naam van Antipas wat doodgemaak is as gevolg van sy getuienis oor Jesus. Ons gaan sien by die kerk in Philadelphia dat hulle het vervolging deurgegaan en baie van hulle was in tronke gegooi. So vervolging is een aspek van verdrukking, maar dit is nie al nie. Wat ons gaan sien byvoorbeeld in die kerk in Efese is dat hulle verdrukking was bloot dat hulle was 'n mense wat die heeltyd deur gestoei het en stroom op beweeg het teen 'n goddelose kultuur, en dis taaf. Dit is verdrukking. Wat ons gaan sien is byvoorbeeld dat verdrukking is soos wat gebeur het by die kerk in Smyrna, en ons gaan lees hoe die kerk in Smyrna was armoedig, fisies arm. Hulle het nie baie geld gehad nie, want om vir Jesus te volg het hulle fisies letterlik gekos. Ons gaan sien dat die kerk in Smyrna het bespotting deurgegaan. Hulle was beledig omdat hulle so absurd was dat hulle geglo dat hierdie Jesus, hierdie Galileër is die koning van alle konings. Ons gaan sien dat die kerk Thyatira se verdrukking was bloot dat hulle was dag in en dag uit gebombardeer deur die seksuele agenda van die kultuur waarin hulle self bevind. Ons gaan sien dat die kerk in Laodicea was gebombardeer deur die geldgierigheid van die kultuur waarin hulle self bevind. Ons gaan sien dat die kerk in Sardes se verdrukking was bloot dat so baie van hulle in die kerk, selfs binne die kerk, was net alleen. Hulle was net 'n mense wat vervreem was. Die mense buite die kerk het gedink hulle is belaglik. So hulle het nie baie eksterne pelle gehad nie. En baie van die ouens binne in die kerk, gaan ons sien, was ook alleen, want selfs ouens in die kerk het gedink oor jy's heeltemal te radikaal, jy's heeltemal te ernstig oor die hele geloof ding. En dis verdrukking. Nou onthou asseblief tog vriende, laas week het ons hierdie punt gemaak, so gaan net in een sinnetjie sê, maar ons het gesê die boek van Openbaring is apokaliptiese literatuur. En wat ons laasweek gesê het is wat dit beteken, daai groot woord apokaliptiese literatuur wat letterlik die woordjie revelation is, verwys na 'n tipe van literatuur wat hierdie boek Openbaring is, wat 'n tipe van skryfstyl is vol van beeldspraak, vol van simboliek. En een van die dinge wat ons gesien is dat getalle in die boek baie kere het simboliese waarde, en in hierdie tipe van literatuur, en dit is ook waar van sulke boeke buite die Bybel, is die getal 7 het 'n baie definitiewe betekenis.
En dit is hoekom ons gaan sien in die boek van Openbaring is baie goeders is in 7. Daar's baie dinge wat in 7's kom in die boek van Openbaring. Die getal 7 simboliseer, kommunikeer bloot die idee van volheid, van iets wat 'n universele realiteit is. En so ja, hierdie briewe word geskryf aan baie spesifieke 7 kerke, maar in 'n ander sin is hierdie 7 briewe vir die kerk in sy volheid, die kerk universeel, oor alle tye en oor alle plekke, insluitende hier by ons in Ligpunt in 2023. 2 implikasies, vriende, van dit vir jou en vir my. 2 plekke waar hierdie idee van verdrukking dan, waar die taai teerslaan vir jou en vir my, ons hier by Ligpunt, en vir jou en my in ons lewens. Die eerste een is, julle sal dit sien op die skerm. Wat dit kommunikeer aan ons vriende is dat verdrukking in al sy forme is integraal tot ons Christen bestaan. Kyk gou vanaf weer saam op die teks. Dis treffend dat hy daar verdrukking en koninkryk bymekaar sit. Die verdrukking en die koninkryk. Daai woordjie koninkryk het ons die eerste keer gesien in Openbaring 1 vers 5. Daar het hy die punt gemaak dat Jesus die koning maak van ons, sy disippels, 'n koninkryk. Maar die gevaar is dat ek en jy die fout kan maak om te sê, wel as Jesus die oorwinnende koning is verlede, hede en toekoms, ons is sy koninkryk, beteken dit dat ek en jy gaan altyd nou in oorwinning lewe. Ons kan die klassieke prosperity gospel fout maak. Maar dit sal, vriende, 'n fout wees. Want jy sien, ons eerder as burgers van Jesus se koninkryk is soos Jesus in sy aardse bestaan. So ons is 'n koninkryk, maar soos Jesus in sy aardse bestaan is ons 'n koninkryk wat kom met 'n kruis. Dit is vervolging en koninkryk, saam, nou in die hier en nou. Jesus het dit self so duidelik aan jou en my gemaak in Johannes 16 vers 33. Interessant genoeg, dieselfde Johannes wat die boek Openbaring skryf in sy evangelie, ek dink hierdie is die woorde wat eintlik oor die hele boek van Openbaring staan. Johannes 16 vers 33 het Jesus dit beloof, hy het gesê vir sy disippels, in hierdie wêreld sal julle verdrukking, selfe woord, hê. In hierdie wêreld, sê Jesus, sal julle tribulation hê, presies dieselfde woord. En die vraag bloot aan elkeen van ons vanoggend, vriende, is dit waar van ons? Dis integraal tot die Christenlewe. Is dit waar van ons as 'n gemeente, vriendin, is dit waar van jou en my en van ons individuele stories? Ek dink dit is. Ek dink daar's baie verdrukking wat aangaan en baie kere besef ons dit nie, want ons wil altyd verdrukking net bloot as vervolging interpreteer. Maar ek dink daar's baie verdrukking wat net hier aangaan by Ligpunt. Jy sien, party van ons ervaar voel aan vervolging, omdat jy kies om te lewe en dit nie net as 'n godsdienstige Afrikaanse kultuur ding te doen nie, maar omdat jy genuine glo Jesus is koning, kos dit jou hier en nou. Vir party van ons hier het ons al werke verloor, omdat ons besluit het, ons gaan die regte ding doen en koning Jesus vereer. Party van ons hierso het al vriende verloor, het mans of vrouens verloor. Party van ons hier is deur ons families verwerp, omdat ons sê, Jesus is regtig egtig koning, en ek gaan in woord en daad hom erken as koning. Ek dink party van ons hierso ervaar, om vir Jesus te volg en hom as koning op 'n finansiële vlak. Dis party van ons, wat baie ryker kon wees, as ons nie gelewe het, asof ons koning is nie, maar omdat ons werklik lewe asof Jesus koning is. Dit kos jou finansiëel, want jy kies om nie 100% jouself te laat kniel voor die afgod van geld, mammon en van die wêreld en die wêreldse maniere nie, en dit affekteer jou finansiëel. Jy gee jou geld vir die koninkryk van God, dit kos jou in die hier en nou. Dit is verdrukking. Party van ons ervaar bespotting. Dit mag wees dat jy so is en jy's in die hoërskool. En jy's dalk net nie in die coolste van groepies nie, want jy sê ek is 'n disipel van Jesus. Jy mag op universiteit wees en jy word so half oor gelag daar by die koshuis of waar ook al jy is. Jy word gesideline want jy's een van daai
Jesus volgelinge. Dit mag wees dat dit waar is van jou, weer eens soos ek tevore gesê het by die werk, hulle half spot oor jou, hulle lag met jou, jy's daai eng tipe van boring tipe van mense, dit mag in jou familie wees. Vriende, hier is die ding, party van ons voel hierdie verdrukking op die manier wat ons swaar dra aan die kruis van ons seksuele begeertes. Daar's van ons hier wat kies om agter koning Jesus aan te stap terwyl ons innerlike begeertes in ons vlees smag na dinge wat koning Jesus vir ons baie duidelik in sy woord sê, nie vir ons beskore is nie. Vir party van ons mag dit selfs wees op 'n area van selfde geslag, aangetrokkenheid wat jy mag hê. Maar jy het gekies. Jy het gesê Jesus en nie ek nie is uiteindelik koning. En die hele wêreld om sê vir jou jy kan doen net wat jy wil en alles in jou smag voor en jy kies vir koning Jesus. En dit is dis een van die swaarste kruise dink ek om te dra in hierdie wêreld omdat ons seksualiteit en ons identiteit so na aan mekaar vir ons is. Vriende, party van ons hierso staan gebuk onder die verdrukking van net bloot dat jy sal leen. Dalk is dit dat jy's 'n enkel lopende in ligpunt en jy's 'n enkel lopende en dit is nie dat daar was nie al persone met wie jy lewe kon doen nie, maar jy het gekies en gesê ek gaan nie compromise nie. Ek gaan genuine met 'n man of met 'n vrou trou wat regtig egtig Jesus as koning sien. En dit kos jou. Dit kos jou. Vriendin, dit is alles verdrukking. Dit is tribulation. Kan ek vir jou sê die volgende vir elkeen van ons? Indien jy en ek geen druk van buite ervaar as disippels van Jesus nie, is die waarskuwing vir jou en vir my dat ons is dalk nie disippels van Jesus nie. Dit is as Jesus se gees nie in en deur ons aan die werk is, soveel so dat ander voel hulle moet ons onderdruk nie, dan is dit baie moontlik dat ons is nie disippels van Jesus nie. Almal wat my disippels is, sê Jesus, sal verdrukking in een of ander vorm en op verskillende maniere in hulle lewe ervaar. Maar kan ek vir jou sê, ligpunter, gelowige vanoggend hier, as jy hierso sit en eers met iets wat ek gesê het, is daar iets van dit wat jy ken, iets wat jy ervaar, kan ek jou bemoedig? Kan ek jou vandag asseblief bemoedig, jou lewensstorie lyk verskriklik baie soos Jesus se lewensstorie. Vind bemoediging daarin. Sy gees is in jou aan die werk. Sy gees is deur jou aan die werk. Jy stap die pad van die kruis, net soos wat Jesus gedoen het. Hier is die tweede implikasie. Die tweede implikasie is, dit is ook op die skerm hier agter my, van hierdie idee van verdrukking vir ons. Vriende, en dit is dat verdrukking genoodsaak geduldige volharding. Jy sien die versoeking vir jou en vir my, die versoeking vir ons, is dat wanneer ons verdrukking ervaar, dan wil ons doen wat baie keer oor gepraat word as fight or flight. Ken jy dit? So as die verdrukking kom, is daar een van twee goed wat die vlees wil doen. Jy wil of veg, of jy wil vlug. Wat ek wil doen is ander my te nakom, selfs wanneer dit is, as ek 'n volgeling van Jesus is, dit maak seer, so wat wil ek doen? Ek wil kwaad met kwaad terug vergeld, wil veg, of ek wil weghardloop, gaan banker daan, wegkruip van die wêreld af, my lig ergens onder 'n emmer gaan sit, sodat daar net geen verdrukking verder se kom nie. En al twee daai reaksies, vriende, wanneer die verdrukking vir jou en vir my kom, is nie die Christen manier nie, dit is nie die Christus manier nie. Nee, wat ons moet doen is vers 9. Vers 9 daar is die woordjie lydsaamheid. Die Engels sê dit beter daar. Die woordjie is patient endurance. Wat ek en jy tot geroep word, vriende, is om in die midde van die verdrukking, nie die juk wat swaar druk op ons van die eksterne magte, in ons eie krag te probeer afgooi deur te veg of te vlug nie, maar eerder wat ons moet doen, is ons moet geduldig, gehoorsaam, getrou aan koning Jesus, wag op hom. Wag op die Here se verlossing uit daai situasie uit. Moenie veg nie, moenie vlug nie, wag op die Here. Dis moeilik. Dis bonatuurlik. Om dit te doen
en nie self die juk te probeer afgooi nie, is menslik gesproke amper onmoontlik. So wat het ons nodig? Vriende, wat ons nodig het, is ek en jy het 'n duideliker prentjie van Jesus nodig. Ons het 'n visie van Jesus nodig. Hier is die tweede punt. En dit is, ons het gekyk na die kerk se omstandighede, sien raak saam met my die koning se openbaring, vers 12 tot 16. So vers 11 het dit Johannes het duidelik gemaak dat die stem wat hy gehoor het, so die stem kom praat met hom en die stem sê, skryf neer alles wat jy gesien het. Dit is wat die boek van Openbaring is. Maar die heel eerste ding wat Johannes gesien het, is dan hierdie visioen wat ons gegee word, wat begin daarso in vers 12. En vriende, ek wil hê ons moet dit sien. Okay, so probeer imagine wat Johannes gesien het. Hierdie is meer fantasties in die oorspronklike sin van die woord. Hierdie is meer anders wêrelds. Hierdie is meer verbeeldingsryk as enigiets wat Hollywood in 'n superhero movie vir ons kan tentoonstel. So sien met die oë van jou harte wat Johannes gesien het. So kyk aan die gedeelte. Johannes draai om en hy sien voor hom sien hy 7, ek neem aan dis groot, goue kandelare. Hy sien hierdie lampstaanders. En in die midde van hierdie kandelare sien hy hierdie figuur, hy sien hierdie individu. Die een wat is soos die seun van die mens, en hy word beskryf van hom, en hierdie figuur wie hy sien het hierdie lang kleed aan, hy het hierdie goue beltgordel om sy heupe en om sy bors, sy hare is spierwit, so wit soos sneeu, sê die gedeelte vir ons, so wit soos wol. Hierdie figuur se oë is aan die brand, dit is soos vlamme wat aan die brand is. Sy voete blink soos koper wat nou net uit 'n smeltoond uit gekom het. Sy stem klink soos die gedruis as jy staan langs die Victoria waterval. Dit is hoe sy stem klink. Hy hou 7 sterre in sy hand en daar is, imagine dit, ek sukkel om dit te imagine, terwyl hy praat en soos hy daar staan is daar hierdie swaard wat uit sy mond uitkom en sy gesig skyn soos wat die son skyn op die warmste van dae as jy direk in die son inkyk. Dit is die beeld wat Johannes het. Nou ek dink nie Johannes het dadelik die volle betekenis verstaan van hierdie visioen nie. Ek dink later, soos wat hy na sy Ou Testament toe gegaan het, sou die penny vir Johannes begin drop het. Jy sien die verwysing, hoor asseblief tog mooi vriende, hierdie is wat daai beeld van Jesus kommunikeer. Die verwysing na Jesus as die seun van die mens kom uit Daniël hoofstuk 7 vers 13 tot 14. Wat verwys na hierdie individu wat ten volle 'n mens is, maar wat deur God aangestel word om te regeer as die koning oor alle konings. Daniël 7 vers 13 tot 14. Hy is die koning oor alle mense, all people, nations and languages, sê Daniël 7. Hy is die koning wat regeer vir alle ewigheid, everlasting dominion which shall not pass away and his kingdom one that shall not be destroyed. Maar hierdie koning is nie net 'n menslike figuur nie. Hy is op 'n ander manier is hy ook 'n goddelike figuur. Hy is gehul in heerlikheid en glorie, sy wat totaal en al Godbeelde is. Ons moet dit nie mis nie. Hierdie koning wat Johannes sien, sy lang kleed herinner hom aan God se kleed wat ons in die begin gelees het in Jesaja hoofstuk 6. Hierdie seun van die mense wit hare is presies net vroeër in Daniël 7 die kleur en die beskrywing van the Ancient of Days, God se hare in Daniël hoofstuk 7. Sy goue gordel, sy brandende oë, sy voete van brons is alles beeldspraak wat ons vind van hierdie goddelike soldaat, hierdie goddelike krygsman wat ons ontmoet in Daniël hoofstuk 10. Sy stem wat klink soos 'n waterval is 'n beskrywing wat kom uit Esegiel 1 vers 24 waar God se stem as regter, as die regter van hemel en aarde uitbasyn word, as presies daai beskrywing. En die idee van die swaard wat uit sy mond kom uit Jesaja 49 vers 2, waar ons vertel word van die dienskneg van die Here wat met sy woord gaan kom om oorlog te maak en oordeel te vel met die swaard wat uit sy mond uitkom. Dit, vriende, is wat hierdie beeld, hierdie visioen kommunikeer. Die een aspek van die beeld wat nie uit die Ou Testament kom nie, daar's een aspek wat nie uit die Ou Testament kom nie,
is die idee dat hy hou 7 sterre in sy hande. Hierdie is wat ek dink daarna verwys. Kyk vinnig saam met my op die skerm. Bietjie van die historiese konteks. Hierdie is muntstukke uit die 1ste eeu uit die tyd wat die boek Openbaring uitgeskryf word. Aan julle linkerkant daar is 'n prentjie van die keiser van die Romeinse ryk op daardie stadium. Sy naam was Domitian en hy was die heerser van die grootste koninkryk op daardie stadium. En hy was nogal 'n narcissus en hy het gesê, hoorie, ek is basically God op aarde. Die ander kant van daai muntstuk is 'n prentjie van sy seun Jupiter, sy seun wat oorlede was toe hy jonk was. Maar wat Domitian gesê het is dat luister hierso, my seun selfs uit die graf uit is hy die een wat eintlik regeer oor die wêreld en hy hou 7 sterre of hy sit op die aarde wat beteken hy het gesag oor die aarde en hy is die een wat as dit ware die kosmos in sy hande hou. En dit is wat waar is van hom. En ek dink, kan verkeerd wees, maar ek dink wat Johannes hierso besig is om te kommunikeer is presies dit. Kom uit dieselfde tyd uit. Johannes is so besig eintlik half om 'n sterk te gee. Ek kan hoor hoe giggel die 7 kerke daar in Klein-Asië, soos wat hulle hierdie visioen van die Here af ontvang. Die punt is dat nee. Jesus is die ware seun van die ware God. Dis presies wat hoofstuk 1 vers 5 gesê het. Hy is die owerste van al die konings van die aarde. Hy is die seun wat gesterf het, maar hy is die seun wat opgestaan het. Hy is waarlik soewerein oor hemel en aarde en hy heers oor alles en almal, hy heers oor die kosmos. Kan ek jou vra, vriendin, is dit jou prentjie van Jesus? As jy dink aan Jesus, is dit jou prentjie van Jesus? Die ding is, vriende, Jesus is presies die tipe van koning wat ek en jy nodig het. Jesus is so anderste as enige ander persoon nog ooit in die geskiedenis van die mensdom, wat so presies die tipe van koning is wat ek en jy na smag en wat ons harte na smag. Aan die een kant is Jesus ten volle 100% mens. Ek en my kinders en my vrou, ons het net gisterand weer, ons is besig om The Chosen te kyk en ons love it. Want dit help my om die menslikheid van Jesus te onthou. Is dit nie amazing nie, vriende? Is dit nie wonderlik dat Jesus 100% verstaan hoe en wie ek en jy is nie? Jesus het soos ek en jy honger geraak. Jesus het moeg geraak. Jesus het angstig geraak. Jesus het gehuil soos wat hy verdrukking ervaar het. Jesus het versoeking geken. Jesus het verwerping ervaar. Jesus het vervolging geken. Hy het verdrukking in elkeen van die forme van die 7 kerke geken. Vriende, hoe kosbaar is dit nie dat Jesus verstaan jou en my verdrukking nie? Is dit nie amazing? Dit is die tipe van God wie ek en jy aanbid. Hy verstaan waardeur ek en jy gaan en soveel meer. Maar hoe wonderlik is dit nie om hierdie ander dimensie van Jesus ook te hê nie? Die Jesus wat 100% en volle God is. Die Jesus van die visioen van hoofstuk 1. Die Jesus soos die ou kinderliedjies sing, he's got the whole world in his hands. He's got the whole world in his hands. Vriende, hierdie is die Jesus aan wie ek en jy ons lewens toevertrou. Dit is hoe groot hy is en hy is naby ons. En die feit dat hy naby ons is die laaste ding wat ek wil hê ons moet sien. Ons is amper daar. Derde punt, kyk saam met my op die skerm. Die derde ding wat ons sien in die gedeelte is die koning se omgee. Net hoe die koning omgee. In vers 17 tot 20. Kyk weer saam met my. Ek wil graag hê ons moet dit nie mis nie. Toe Johannes vir Jesus in al sy heerlikheid aanskou, wat het gebeur vers 17? Johannes sê vir ons hy het soos 'n dooie, hy wat Johannes is soos 'n dooie voor Jesus se voete neergeval. Jesus het toe sy regterhand op Johannes gesit soos wat hy daar gelê het en Jesus het vir hom gesê: Johannes, moenie vrees nie.
Maar dit is nie heeltemal duidelik hoekom Jesus vir hom sê moenie vrees nie. Is dit moenie vrees nie gegee hierdie skerry prentjie wat jy nou net gesien het, hierdie visioen wat jy gehad het, nie? Of moenie vrees as gevolg van die verdrukking wat jy en God se mense deurgaan nie. En ek dink dit is albei. En ek dink dit raak duidelik dat dit albei is soos wat jy kyk na dit wat Jesus nou gaan sê. Soos het die prentjie van Jesus gehad, maar nou gaan Jesus praat en hoor wat sê Jesus hier. Jesus sê daarso vers 17, ek is die eerste en die laaste. Verstommende woorde, want dit is 'n beskrywing van God op ander plekke in die boek van Openbaring. Wat Jesus daarmee sê is, hy sê ek is soewerein oor wêreldgeskiedenis. Ek is die eerste, toe wêreldgeskiedenis begin het, ek was daar, as wêreldgeskiedenis eindig, ek sal daar wees, ek is die eerste en die laaste. Ek staan bo oor wêreldgeskiedenis en vir daai rede is ek soewerein oor lewe en ek is soewerein oor die dood. Kyk hoe sê Jesus dit baie duidelik. Ek is die lewende en ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid. Amen. En ek het die sleutels van die doderyk en ek het die sleutels, sê Jesus, van die dood. En vriende, hierdie is hoekom dit so goeie nuus te wees, dat hierdie groot magtige Jesus, die een is met alle gesag. Die rede hoekom dit sulke goeie nuus is vers 20, die verduideliking van die beeld wat Jesus dan gee. Vers 20, Jesus sê, die 7 sterre is die engele van die 7 gemeentes en die 7 kandelare wat jy gesien het, is die 7 gemeentes. En waar is Jesus? In die midde van hulle. So hoor asseblief gou mooi, as jy nie slaap is, nou is die tyd om wakker te word. Hoor hierdie asseblief tog baie mooi. Daai beeld van vers 20 is so kosbaar en is so belangrik. Vriende, in die Ou Testament sien ons dat God sê vir sy Ou Testament mense, hulle moet 'n tabernakel bou, hulle moet 'n tempel bou. Dit is hierdie plek waar God in hulle midde is. In die tabernakel, in die tempel, het jy die allerheiligste en jy die heilige plek. In die heilige plek het jy 'n kandelaar. Jy het 'n lampstander. Die priesters het nodig gehad om elke sekond van elke dag 24/7 daai kandelaar, daardie lamp te laat aanhou brand. Die kandelaar moes die hele tyd gebrand het en hierdie was die simboliek agter dit. Hierdie is wat dit gekommunikeer het. Dit het gekommunikeer dat hierdie is hoe verhouding met God lyk. Die kandelaar was 'n vergestalting van God se mense. Wat in sy teenwoordigheid kan wandel by wyse van 'n priester. Waar dit nodig is by wyse van die priester vir hulle vlammetjie, vir hulle lig om te kan aanhou skyn, het hulle nodig om van God af hulle krag te kan kry. Daai selfde woord is dan word gebruik vir die Gees in die Ou Testament, sodat hulle werk kan doen as sy mense en dit is om hulle lig te laat skyn in hierdie donker wêreld. Dit is, vriende, wat Jesus hierna verwys. Wat Jesus in hierdie gedeelte sê is dat Jesus sê so, hoorie so, ek is die koning, ek is die magtige een, ek is die een wat groot is, verhewe is, gesag het oor geskiedenis, lewe en dood. Maar ek is nie 'n koning wat ver weg op 'n troon sit en ek kyk so van die afstand af na die verdrukking van my mense nie. Ek is ook 'n koning wat as priester in hulle midde is. En ek is die een wat julle in my hand hou. Ek is die een wat julle ligte sal aanhou. Ek is die een wat sal seker maak dat julle dit doen wat God julle voor geskep het en gered het. Dat julle liggies sal aanhou brand. Vriende, hoe bemoedigend is dit nie? Hoe bemoedigend is dit nie vir jou en vir my om dit te weet nie? Vriende, ek en jy hoef nie ons verdrukking te vrees nie. Want die vreesaanjaende Jesus is vir ons, hy is by ons, hy's in ons midde, hy's die een wat besig is om na jou en my om te sien. Hoor dit asseblief tog soos wat jy vandag hier so sit. Vriendinne, ek weet nie wat is jou verdrukking nie. Ek weet nie wat presies gaan jy deur nie en dit mag dalk net hierdie week wees, dit mag dalk of die laaste 30, 40 jaar wees. Ek weet nie wat dit is nie, maar wat ek weet is dat hierdie groot, magtige, soewereine koning Jesus wat vir ons geopenbaar word hier. Hierdie Jesus as priester het jou en hy is met jou.
Hy sal nie toelaat dat jou liggie uitdoof nie. En hy het dit beloof aan ons. Ek is terug by daai vers Johannes 16 vers 33. Ek het nie net nou die hele vers gelees nie. Jesus het gesê, en hierdie is waaroor die hele boek Openbaring gaan. Johannes 16 vers 33, in hierdie wêreld, julle my disippels, sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, want ek het die wêreld oorwin. En so ek sluit af daarmee. Die boek Openbaring, vriende, wil vir jou en vir my, as dit ware 'n sixth sense gee. Wat die boek wil doen is, dit wil ons sesde sintuig wakker maak, dit wil die oë van jou en my harte, wil dit oopmaak, sodat ek en jy vir Jesus in al sy glorie kan sien, sodat ek en jy opnuut kan sien wie Jesus is, sodat ek en jy kan sien hoe Jesus is, en sodat ek en jy kan sien waar Jesus is. Hy's by ons, hy's met ons, hy sal na ons omsien, hy sal na ons kyk, ons gaan fyn wees, ek en jy gaan fyn wees. Vriende, mag ons hierdie perspektief bekom, mag die Gees werk, dat ons hierdie Jesus voor oë kan hou, mag hy ons oë oopmaak. Kom ek bid vir ons. Ag Hemelse Vader, ons loof U vir die Seun, Jesus, U wat ons koning is. Dankie dat U is so groot, dat ons niks hoef te vrees nie. Dankie dat U is so naby, dat ons niks hoef te vrees nie. Dankie Jesus dat U is die een wat ons hou in U hand, en wat ons in stand sal hou. Ons loof en ons prys U, ons dankie dat U ons vir ons U Gees gegee het. Hou ons naby U, o Koning Jesus, tot die verheerliking van ons hemelse Vader bid ons dit. Amen.